Hierdie gedig wat ek geskryf vir 'n predikant in die Kaap, Christensen. Ek weet nie of u hom al ontmoet het nie. Maar hy was 'n regte vegter teen apartheid. En hy het hier gekom en toe ek in die Kaap gaan bly, toe leer ek hom nou al sy geskiedenis ken en toe skryf ek vir hom die kaalvoetklong van Guru. Daar het 'n kaalvoetklong van Guru gekom, slim kind, glad nie dom, maar apartheid het hulle daar uitgedryf. Hy en sy familie moes na Lewe skuif. Hy het predikant geword, maar het ook geveg teen onderdrukking in sy mensereg. Aanhouding in polisieselle kon hom nie laat lê nie. En daardie kaalvoetklong het bly veg vir dit wat hy wou hê. En toe die ANC-regering die land lei, het hy 'n sitplek in die parlement gekry. Maar hy het nooit vergeet waarvandaan hy kom. Kaalvoetklong van Guru, slim en geensins dom. Hy het ook vir pastoor Maart onthou, wie gehelp het om sy ideale te bou. Vandag verweer hy hom met 'n fondsstigting om kinders afkomstig van Guru te laat leer in een of ander rigting. Aan Guru se mense wie apartheid nie op hulle knieë kon dwing. En nou raai wie, Chris Nissen is die kaalvoetklong wie nou sy drome bewaar het, deur minder bevoorregte kinders te help met geleerdheid.